A. Bad Blood Entertainment, Mecca, Production. Hello, good day, guys. So, welcome back to Mecca's Den. Yeah, my guest host, the marvelous M, the one and only M, the marvelous one. Yeah, so we're back today, episode 3. Yeah. So yeah, what can I say? Nice tea, man, with milk. Nice tea, yeah. Favorite. So, but let's get to the point. And today we're gonna go like bilingual, you see. Ons gaan een beetje mengels en Engels en Afrikaans praten. So, we're gonna cater for everybody. Away. Zoals jullie kan zien hier zo. Kijk, jij zong van Marvelous M. Kraaifontein. Zien ze? Hij maakt ons nou hit, man. Kijk, in ons hoeveel net op je hoek. Hij hoek moet in je kop gehoek, wie zien ze? Maar die music video gaan uitstik. Van Mr. Mecca's bizar om die music video te shoot, zien ze? Blood Entertainment, heel dag, elke dag, everyday blood in, blood out, But that song is heated, it's catchy. Yeah. The kids love it, the people love it, because we're representing Kraaifontein 7570. Heel dag, elke dag. And another thing, Sinzai, my thing is also, if you want to feature with my artists on your tracks, and especially for those guys who love to DM Marvelous M, nee, my bro, ons maak je soepie, zeg het. Zijn DM van Mecca. Strijd van Mecca, maar Zij het mijn nummer. Sinds hij aan mijn bio mijn nummer. Zo ik is moest die bossman van Beyblad Entertainment. Dat is mijn artist, Marvelous M, Nefboy Scott D en Il Menor sinds hij. Zo DM voor mij. Voor features. Verstaan? En als het known artist is, dan gaan hij niet van dit feature niet. Op jullie tracks, Verstaan ze? En als het unknown artist is, dan is ik willing om samen met die unknown artists dat hij van niet op hulle kan feature. Maar met dit gezegd is ook like, dan moet hij studio time op jullie wees, because why, as much op jullie songs wat as jullie wil hij moet daarop feature, verstaan ze. But if Mecca wants another artist to feature with one of my artists and also the studio time out, zien ze, dan zal ik betalen voor hij. But if it's your tracks, dan moet jullie zorgen dat mijn niggas, dat jullie die studio time krijgen. But niet te minder gezien in die zin zijn. Ons is actually hier vandaag om MC Zetro straight van die plein. Shout-out Mitchell's Plain. Shout-out to Mitchell's Plain, al die MC's aan in Mitchell's Plain. Jullie is dope, jullie weet, jullie is die root van alles. Ja. Zien ze? En keep it real. Respect to my brazen van die plein. MC Zetro, young, up and coming, dope ass artist, zien ze. Ja. Ons gaan een song van hom review gauw, zien ze. Hij is ook wat voor Beyblad Entertainment follow en zo in het maaien. Er staan respect voor zulke niggas. Wat zien die hassel achter het, zien ze. But like I said, Beyblad sponsored by Pangolin Clothing, We're the brand ambassadors of Pangolin Clothing, Pangolin SA. So we're gonna be dripped out in every music video, on the stage, everywhere with Pangolin. And Mecca's own clothing brand is also coming in a few months, Mecca Co. So yeah, remember that. Just remember that, Mecca Co Bad Blood. But ja, ons gaan gewoon naar die review toe. Sinds hij naar die review toe, MC Zetro. Stiek uit mij bro, die gaat tos. Iti ito ko din ni script ni kadang siyas ni kumay masarailit may sarak malasig bana ni plain rap kung manit sir puli muna ni plain it iduwal si ka voice ni kom. Nah, kijk je, die beat, ne? Die intro, hij is een great 80s intro van die movie. Rocky, yeah, sinds I go to Rocky. Sylvester Stallone, so I have a tiger intro. Anyway, uitstik. Sinds hij met zijn fast flow. As heated. Maar laten we verder gaan. Puro na dora sa map, focus ang MC muna nagkaizit, manapad lang sa MC agit. Sa tumit to bayas puma, drang may kopiyag say kap zuma, hindi ka hit ma-respect pa tsuza. Omo, wag natin sa pati fruit punch, kung nasok tuwan to trick may pusa. Inakadang nakabiyay su pala, ragi ang bangsa sa goma may vlog za. Banag sa may kukulan lang may suntas, ikasupurin ko bisa may vlog za. Assisted the grapey mic gebreek. Ons moves as ek moet, ek maak my hype is hier. Maar vrye na, ek is die op in die weeskap. Kom beat met my, sy sal niet samen na ook
raak, wat maakt het saai? Screeners wil krak op die, trick or treat, ik over Halloween, ik breek een ei voor mij, Halloween. Nee. Kijk je so fair. So far, so good sinds hy. Nah, I like it so far. Like die flow is on par. Storytelling is also. Few punchlines sinds hy. Like hulle emphasis op die regte goedes sinds hy. Like hy lyn van die drink my koffie so Jacob Zuma, as hy verstaan sinds hy. Hy wat Jacob's koffie. Sinds hy Jacob's koffie. Jacob Zuma, perfect subliminal message daar. Maar ons gaan gou verder sinds hy. Maar as ek kinders, je gaat ons marvelous. My whole crew is big as hell, we ain't got no soul to sell, it's TFK early weeks. My whole crew is big as hell. You ain't got no soul to sell. Hulle wil nie hulle siele verkoopie. Sien sy. En daai is die nommer waar Bedblad op staan, sien sy. Either you like us or the industry doesn't like us. But Zetro het dit, sien sy. Salute, ons stel op vir hom en sy hele crew. Zetro wat die neiers, like a movie to smart, like met sy voel het. Jou boss like for stupid en ek bedoel het. Hoora, jou boss like for stupid en ek bedoel het. As jylle nie weet wat hy bedoel, sien sy. Sometimes employ baase, wek mense, net omdat hulle mense like, maar mense wat die skills het. Sien jy, wanneer hulle mense employ wat skills het, dan voel hulle intimidated. Verstaan sy? So, die boss employ for stupid. Pang sy. Je gaat ons verder. Ja, gezond is droog, het was je bloemes. Ons zien het hele moeilijk, en dit is dat hele stupid. Ik het gebied aan de mensen gekakt, betekenen en hoor je, want trouwens een blemmel is hun. Zo aan me weet je dat bitch, met de waarde, dan gaat toch al wees, wie ze criminal. Geen nog kansie, wanneer je denkt, ze kan fuck met de gazi. Maar ik brand, ik wil hoeven de gazi. Ik zei, yo, baas, ik wil nog praten. Wie het gedenkt, zijn nooit kan praten. Dus je zit op het zien met de AB, ik is... Sinds hij is nou impeccable flow, lekker fast flow. At least as hij 6 to 8 syllables per second. Sinds hij, en hij kan flow. Hij heeft het sinds hij. Klaar. So support vir MC Zetro sinds hy. Follow vir hom. Like sy video's sinds hy. Laat die like die upload my bro. Klaar. Sit dan in 'n bal en praten. Ek kom maak dit live in die kar. Noem jou goat wat niks kan maak. So wil jy noem jou. Sy noem jou goat wat niks kan maak. So vir almal wat wil sê hulle is goats. Goats en goed is. Moenie die self-proclaim goats wees sinds hy. Vir my is dit wat is goated. Goated is wanneer jy dinge vir jou community doen. Het gaan nie net oor die musiekie wat sy drop sinds hy. Het gaan oor wat sy insit vir jou community. En sy flex jou kakkie man, sy flex jou gejaal en wat sy ry en wat sy het die man. Sinds because why ons weet, ons communities wat ons vanaf kom, is agtergeblewe gemeenskappe. Maar kry sy die niggas wat wil flex met gejaal? Maar dan het hulle ook nie siaal so klom gejaal soos hy nie, want hulle flex nou. Hoe moet hy mense in hy communities voel as hulle nou sien hier uit sy? Nou wil sy flex met hy. Nee, kyk jy, deel food parcels, sy deel kos uit sien sy vir die manskap, vir die community. Inspire the kids. You know, start youth programs. Want daar is wat Mekka doen. Je gaat ons verder. Papi, ek is doen in 'n bro the way dan kom in 'n feest kan nie vat nie. Hoe raak galang kwart, skryf op die beat, hy raak kwart, staan op my feet, hy simpel goed, maar ek gaan niet like en toe word geskiet. Hy is 'n aksie, hy het wat net wil pak man, dink sy sien hy wil net kill. Dis like dit kom jy op aan die met 'n boog en pil vir die manne wat hier die pikker kom my bro met 'n belt op sy bene af, laat hy is toe so avoid van ek sien aan die bro was op die step in die big as die man bereik. Ek weet nie goed wat ek daar gaan maak, laat ek eintlik my drome bereik. Goed wat ek daar gaan maak, laat ek eintlik my drome bereik. Nou sien sy mindset. How we go, man? Sy staan by wat sy in glo en wat sy in die lewe wil hê sien sy. Sy dala. Sy worry nie oor wat die noise sê of white sê of mense nie. Doen wat sy wil doen my bro, my suster, my lady, groot man, ou man, doen. Sy is nooit te oud toe kom jou ding te doen nie. Doen dit. Don't be a what if, sien sy. Be a I did that shit. Je gaat ons. Is fight met 'n broer, ek kak, ek maak hier kol, kyk hoe die broer sê goed afskryf. Like a movie to smart, like met sy voel het. Jou boss like for stupid en ek bedoel het. Ja, gezond is droog, dit was je bloemes. Ons sien het hele moeilijk, en dit is dat hele stupid. Je hou nie terug, ek sy man, nee, wat sy boodskap bereik. Hierdie soos wat is macht, ons doen het om my te stuig. Ey, hierdie kies ek uit, laat my boede uitbuit. Wat fok of is sy sy, ek sien die skille van my. Sy kom en kak op my kwijt, sy denk ek voel jylle uit. Ja, 3 maand sal ek destrooi, ek breek op soos 'n tooi. Ek klip 3 maand sal ek destroy, ek breek jou op soos 'n toy.
Toy Story. Gatos. Chronic met kooi. Wat ik heb van de vibe. Iets wat ik mee in mijn crew. Switch on the block with the cool kids. And we are taking bullshit. Ja, kom over te smart. Like met je voel het. Jouw boss lijkt stupid en ik bedoel het. Ja, gezond is droog. Dat was je clueless. Asia. Zie niet hele moed. Maar dat dit is dat hele stupid. Gatos. Here we go. So hy was nou MC Zetro Van die met Pixels sy play. voel het. So julle het dit gevoel sien sy Bearblad Entertainment en nog 'n review. En hy Zetro Here we sy go. tyd, sy het dit, sy het die skills, sy het die talent 100%. Bearblad Entertainment, Ja, Macca's ja. Den, sponsored by Pangolin Pangolin. Clothing. You know, Here we go. we out, Marvelous M. Thanks for being a nice guest house sinds hy. Always, always, Hey. always. Sy's weer terug op die lug. Sien julle. Salut. Ah.